Maar dit is goed om jou te sien, Obani. Ja man, dit gaan goed. Maar ook nou nie. Weet jy, ou is ook ek was op 'n wegbreek gewees en ons bietjie lank weg en ek is nou weer 2 weke by die huis, maar oei man. Dit was so heerlik, maar dis nie lekker om nou weer terug te wees nie. Die jag het darem goed gegaan. Dit lyk jy lyk opgewonde oor dit. Ja, weet jy, dit was heerlik, né? Kyk, ons het vir 2 weke ongelooflike tyd gehad. Dit was wonderlik. Maar weet jy, nou is ons weer terug in hierdie ongelooflike, wat sê die Engelsman, 'n rat race. Ag nee, ek sê nou weer, joh, dit voel vir my na 2 weke of ek 2 jaar terug is. Ek is moeg. Ek sê jou, ek kom in die môre nie op nie. Ek kry daai slaapmasjien moeilik van my neus af. Ek is regtig moeg, Wikus. Ek weet Ek verstaan heeltemal wat jy sê, maar dis nogal snaaks, want die van jag is nogal harde werk. Jy is veronderstel om moeg te wees, Obani. Ja, maar ek is gelukkig fiks, jy sien. Wel, okay, dis goed. Dit maak 'n verskil, maar dis eintlik meer 'n geestelike moegheid. Jy weet, ou voel, joh, so na 2 weke, dis alles gaan verkeerd. Dit klink of almal met jou wil beklei, jy weet, daai op 'n maandagmôre as jy daar kom, dan is jy's so moeg, man. Ek hoor nou die dag van hierdie wat hulle sê, die pot wat kook en dan kook dit oor en dit kook. Maar ons moet jou vertel van 'n lekker heerlike Garsfontein manne van die woord wegbreek naweek, man. Dis nou iets waarop ek nou kan gaan om weer te voel soos ek daar op die jagveld Hey, jy sal nie glo nie. Daai adrenalien wat so pomp as daai olifant storm en die daai batterye weer te laai en dat jy hierdie wêreld en die lewe kan in die oë kyk en lekker fokus. Hey, dit klink na die ding daai. Maar ek moet jou herinner aan die datum, die 10de tot die 12de Oktober. Ja, ek dink ek moet daai ding aanteken. Definitief. Ek gaan hom aanteken. Kan ek hom in hierdie sompompie Sit hom in daai sompompie van jou. Daar is hy, daar is hy. Ek moet vir jou sommer 'n reminder stuur, want Nee, ek het dit my ook al Sê net weer die datum. 10de tot die 12de Oktober. En die koördineerders Joep en Patrick, ons moet by hulle bespreek, want hulle weet presies waar die plek is en ek dink amper dis dieselfde plek as wat ons laas die jaar vorige jaar by was. Wat 'n wonderlike geleentheid was dit nie net. Maar kan ek my 308 saamvat? Ek het die oggend met die stilword daar het ek gesien daar is 'n paar lekker blesbokke wat daar rondwandel. Nee, ek dink ons moet liewer nie, ons gaan dalk groot moeilikheid kry. Nee. Maar waar bespreek ons? Sê net gou vir my. By die kerkkantoor doen jy jou bespreking. Koördineer nou net met Joep en met Patrick. En die geld? Ek is nie seker nie, maar ek dink dit is so 400 of 700 rand gewees. Ek is nie presies seker. Maar Joep, hulle sal vir daai inligting vir jou kan duidelik gee. Dit klink vir my dat die Bespreking kan by die kantoor. Die kerkkantoor. Dis Ja, nou sommer net hier. Dis nou Orgen sy mense wat so altyd so vriendelik is. Daai admin kantoor. Ek sal daar wees. Ek gaan hom daar rapporteer. Ek hou jou op hoogte, Bani. Sterkte. Bly om jou weer te sien. Dit was heerlik. Ek voel sommer beter. Ja, ek dink dit gaan 'n vreugdevolle naweek wees en jy moet 'n rustige tyd hê vorentoe. Dankie, Johan. Cheers. Tot.